Hartlik welkom wanneer u luister na hierdie opname. Mag u ook die Here se seën ontvang wanneer ons sy woord lees en oordink. Die fotum van hierdie diens is uit Jeremia 31 vers 33. Die Here skryf sy woord op ons harte en lê dit in ons harte gedagtes vas. Hy is ons God en ons is sy volk. Ek groet julle in die naam van Jesus Christus, die enigste naam wat God op die aarde aan mense gegee het, waardeur God ons wil verlos. Amen. Ons skriflesing is uit 2 Korintiërs 4 vanaf vers 16. Voordat ons dit lees, kom ons buig ons hoofde in gebed. Baie dankie Here vir u woord. Dankie dat ons met u kan kontak maak en ook u teenwoordigheid kan ervaar wanneer ons u woord lees. En vanoggend is daar mense wat na hierdie diens luister, wat heel waarskynlik nie in die kerk kon kom nie. En ons bid vir hulle. Ons bid dat u in hulle omstandighede vir hulle sal onderneem, vir hulle sal seën en sal krag gee. Waar ons vanoggend in die woord fokus op moed, om moed hou en vol moed te wees, bid ons ook vir moed in elkeen se omstandighede. Of dit nou siekte is, verswakking of eensaamheid, seën u asseblief u kinders, Here. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Uit 2 Korintiërs hoofstuk 4 vanaf vers 16 tot 5 vers 10 lees ons: om hierdie rede word ons nie moedeloos nie, al is ons uiterlik besig om te vergaan. Innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby. Maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly vir ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons, want ons verlang daarna dat die woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontklee en naak voor God staan nie. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk, omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek, sodat dit wat sterflik is, verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. As waarborg hiervan het hy ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dat solank ons in die liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie, want ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Ons is vol moed en sou liewer ons verblyf in die liggaam wil verlaat en by die Here gaan woon. Maar of ons hier woon of daar, ons het net een wens, en dit is om te lewe soos die Here dit wil. Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of sleg. Ons kan baie dinge verloor. Ons kan geld verloor, ons kan ons selfoon verloor, ons kan selfs ons rybewys verloor. Maar dan kan daar nog 'n plan gemaak word. Maar die dag as jy jou moed verloor, dan is dit nag. Ons skrifdeel fokus op moed. Ons lees 3 keer dat Paulus in die perikoop oor moed skryf. Hy hanteer dit in vers 16, hy hamer dit in,
daarom verloor ons nie moed nie. En in vers 6, daarom ons is altyd vol moed. En in vers 8, ons is dus vol moed. Hierdie uitdrukking, vol moed, is die hartklop van hierdie skrifgedeelte. In die eerste plek lees ons dit in 2 Korintiërs 4 vers 16. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons dag tot dag vernuwe. Omdat 'n kind van die Here elke dag innerlik vernuwe word, gee dit ons moed, skryf Paulus. Hy plaas hierdie twee werklikhede teen mekaar. Die innerlike mens teenoor die uiterlike mens. Die uiterlike mens vergaan, maar die innerlike mens word dag tot dag vernuwe. Die woord vernuwe staan hier in die teenwoordige tyd. Dit beteken dat God voortdurend besig is om sy kinders te vernuwe. Want elke dag werk die Heilige Gees in ons. Hy vorm ons elke dag meer en meer na die beeld van Christus. Ons geloof word dus sterker. Ons hoop word dieper. Ons liefde groei. Ons wysheid neem toe. Ons karakter word algaande gevorm. Dit is wat dit alles beteken om elke dag innerlik vernuwe te word. Paulus leer ons dus dat fisiese aftakeling glad nie geestelike aftakeling beteken nie. Baie van God se kinders groei geestelik, die vinnigste wanneer hulle liggaamlik die swakste is. Terwyl die liggaam afbreek, bou God die innerlike mens op. Dit is God se genadewerk. 'n Mens kan maklik moedeloos word wanneer jy ouer word of swakker word of eensaam raak. Die wêreld leer ons dat daar waarde is in jeug, skoonheid en fisiese vermoë. Maar God kyk heeltemal anders. Vir hom is die belangrikste nie hoe sterk jou liggaam is nie, maar hoe jou hart en hoe jou geloof en hoe jou innerlike mens groei. 'n Bejaarde gelowige wat nie meer kan loop nie, kan geestelik baie sterker wees as ooit tevore. 'n Christen wat deur siekte gaan, leer dikwels om die Here dieper te vertrou. Elke Bybel lees, elke gebed, elke beproewing, elke worsteling saam met die Here, elke daad van gehoorsaamheid aan God, en elke keer wanneer ons hoop op Christus vestig, gebruik God om ons innerlike mens te vernuwe. Miskien voel jy dat jou liggaam swakker word. Miskien kan jy nie meer doen wat jy vroeër gedoen het nie. Moenie dink God werk minder in jou nie. Inteendeel, hy is besig om jou elke dag meer en meer soos Christus te maak. Daarom, sê Paulus, omdat God innerlik ons vernuwe, verloor ons nie moed nie. Ons kan saam met hom sê, ons is vol moed. Die tweede keer waar ons van hierdie tema van moed hou lees, is in 2 Korintiërs 5, vers 5 tot 6. As waarborg hiervan het hy sy gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed. Ja, ons is vol moed, omdat God sy gees in ons gegee het as 'n waarborg. God gee in ons tentbestaan, wat verganklik en tydelik is, reeds iets van die toekoms. Nou al het hy vir ons die Heilige Gees as waarborg gegee. Hierdie woord waarborg is 'n handelsterm. Dit beteken 'n waarborg of 'n pand dat die res van jou betaling sal volg. Wanneer iemand destyds 'n item wou koop, maar nie genoeg geld by hom gehad het nie,
het hy 'n kosbare kledingstuk soos sy boekleed of selfs 'n ring gegee as 'n pand. Dan het hy sy item huis toe geneem en kon hy hierdie kosbare pand weer later kom haal as hy sy geld kan betaal vir die iemand, vir die item wat hy gekoop het. Paulus gebruik nou hierdie beeld om te sê, die Heilige Gees is God se pand, God se waarborg, God se eerste gawe van die grootste heerlikheid wat nog kom. 'n Gelowige ervaar die werk van die Heilige Gees nou al in sy lewe, nou al in hierdie tydelike, verganklike lewe, terwyl ons nog in die tentwoning leef. Byvoorbeeld, elke keer wanneer ons God se vrede ervaar, dit is die werk van die Gees. Elke keer wanneer ons sy leiding beleef, elke keer wanneer ons oortuig raak van sonde, elke keer wanneer ons die vreugde in Christus ervaar, elke keer wanneer ons die vrug van die Gees in ons lewe sien, dan herinner die Gees ons, daar is nog baie meer wat sal kom. Die Gees se werk nou in ons is 'n voorsmaak van die hemel. Hy is God se waarborg dat die ewige lewe nie bloot 'n wens of hoop is nie, dit is 'n vaste sekerheid. Raak jou moed soms dun. Luister na Paulus as hy sê, God het reeds sy Gees aan jou gegee. Dit is die waarborg dat jy die groter, heerliker heerlikheid in die hemel sal kry. Hy sal ook sy werk in jou voltooi. Daarom is ons vol moed, want die Heilige Gees is as eerste waarborg vir ons gegee. Ons lees die derde keer in hierdie gedeelte ook van moed, en dit is in hoofstuk 5 vers 8 tot 10. Ons is vol moed, daarom het ons net een wens, en dit is om te lewe soos hy dit wil hê. Hierdie woordjie, een wens, beteken meer as net hierdie twee woorde, een wens. Dit beteken om jou grootste doelwit, om jou hoogste strewe, of jou diepste ambisie te kan bereik. 'n Gelowige met moed het dryfkrag en entoesiasme. Paulus sê dus, daar is een ding wat my lewe beheer. Nie om ryk te word nie, nie om beroemd te wees nie, nie om gemaklik te leef nie, nie eens om lyding te vermy nie. 'n Gelowige in God kry moed om met entoesiasme te lewe. Dit word my grootste doel om Jesus Christus te behaag. Let op hoe stel Paulus dit, of ons hier woon of daar woon, met ander woorde, of ons nog op aarde leef en of ons reeds by Christus is, ons lewe behoort aan hom. Ja, hierdie aardse liggaam behoort ook aan hom. Dit is maar 'n tent. Wie wat dalk al gekampeer het, weet hoe maklik 'n tent kan omwaai, hoe maklik tentpenne deur die wind losgeruk kan word en dat die seil op jou ineenstort. 'n Tent is maar broos en verganklik, maar 'n Christen mag daarom nie hierdie geskenk van hom, sy brose liggaam, minag of verag nie. Luister baie mooi na die pragtige metafoor wat Jesaja gebruik oor 'n tent, Jesaja 54 vers 2. Maak groter die plek vir jou tent, maak breër jou tentdoeke, moenie suinig daarmee werk nie, maak langer die tentlyne en slaan die tentpenne dieper in. Deur Jesaja se woord sê die Here vir ons het 'n liggaam, ons het plek en werk hier op die aarde, hier waar ons nog in die verganklike lewe. Hierdie vers lei dan na vers 10, waar Paulus skryf, want
ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn. Hierdie vers oor die regterstoel wat voorlê, maak sommige gelowes bang. Maar Paulus skryf dit nie om vrees te wek nie. Hy skryf wel om verantwoordelikheid te beklemtoon. Maar vir die gelowige beteken hierdie glad nie oordeel of verwerping nie, want ons is klaar gered deur die bloed van Christus. Dit sê wel dat ons ook as gelowiges eendag rekenskap sal gee van hoe ons geleef het, want God sal ons motiewe van ons hart openbaar. Hy sal alles wat uit liefde vir hom gedoen is, beloon. Dit beteken dat geen daad van gehoorsaamheid ooit verniet is nie. Geen gebed is ooit verniet nie. Geen opoffering is ooit verniet nie. Geen vertroue in die Here is ooit verniet nie. Geen erediens wat ons bywoon is verniet nie. Ons Bybelstudie, ons stil word saam met die Here, is nooit verniet nie. Dit het altyd ewigheidswaarde. Die Here se regterstoel sal ook die motiewe van die goddeloses aan die kaak stel. God sal reg en geregtigheid laat geskied. Moordenaars, geweldenaars, vernietigers van lewe sal deur die alwetende en regverdige regter gestraf word. Dit gee ons moed in hierdie onregverdige lewe. Ons het nou 3 keer gelees hoekom Paulus sê ons moed kan hê. Onthou jy in die eerste plek? Ons het moed want ons innerlike mens word dag na dag vernuwe. Die Here gee vir ons moed want hy het reeds die Heilige Gees gegee as waarborg dat ons eenmaal 'n groter heerlikheid in die Gees se teenwoordigheid sal hê. En in die derde plek, ons het moed want ons wil lewe soos die Here wil hê ons moet lewe. Hierdie wil, hierdie ywer, hierdie motivering kom van God en dit gee ons moed. Hou vas aan die Here, ook wanneer dit moeilik gaan. Kyk na jou innerlike, kyk na die Heilige Gees wat jou lei. Kyk wat die Here wil hê jy moet bereik. En dan, kind van die Here, in God is ons vol moed. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hierdie kosbare boodskap in U woord het. Ons leef in 'n tyd soos baie ander tye waar ons maklik moedeloos raak. Daar is soveel dinge wat ons moed wil steel. Geweld, moorde, liefdeloosheid, die evangelie wat kom met krag, maar mense vervlou in geloof. Ons kinders, ons ouers, ons familie, ons vriende dwaal af. Dit stel ons teleur en ons voel partykeer om moed te verloor. Maar vanoggend wil ons vashou aan U, Here, want by U is daar moed. U lei ons om te kyk nie net na die uiterlike nie, maar veral na die innerlike, om al hoe meer te word soos wat U wil hê, om vaster en dieper te glo, om ons hoop op U te stel, om meer eerbaar te lewe. Maar dankie ook dat ons 'n liggaam het, dat dit ook ons tent is. En Jesaja sê ons moet hierdie tent toue verder uitspan, ons moet ons tent vergroot. Here, help ons om ook ons tydelike aardse lewe in ons tentwoning nuttig en heilsaam te gebruik. Baie dankie dat ons ook hoor, ons kry moed wanneer ons lewe soos U dit wil hê. Want dit gee vir ons 'n wens. Dit gee vir ons 'n entoesiasme. Dit gee vir ons 'n doelwit. Ons wens om te lewe soos wat U dit wil hê. Here, seën U kerk, seën U kinders met U liefde, U genade en soos ons vanoggend gehoor het, ook met net die moed
wat van God af kan kom. Amen. Ontvang die seën van die Here, soos dit verwoord is in Hosea 2 vers 18 en 19. Jy is my bruid vir altyd. Ek verbind my aan jou deur my weldade en my goeie sorg, deur my liefde, my ontferming en deur my onbreekbare trou. Amen. God jou sterkte, kry by hom jou krag. Maak sy wapenrusting jou gewone draag. Nie teen vlees en bloed nie, maar teen bose lus. Dis waar teen ons elke dag se stryd en worsteling is. Teen die onheilsmagte geeste in die lug, veg ons met die Here en ons sal nie vlug. Waarheid en opregtheid altyd op hul pos, met die blye boodskap dat die Heer verlos. Met geloofsvertroue as 'n skild wat keer, daarmee kan ons elke aanval van die bose weer. Helm van verlossing stewig op die kop, veg ons met die Gees swaard, dis die woord van God. Doen ons alles bidend, sal die Gees ons lei, sal ons op en wakker en gewapen bly. Dan sal ons kan saam staan, saam kan bid en werk. So maak ons oorwinnings moontlik vir God saak en kerk. Bid en samewerking voluit as 'n span, open die geheime van die Heer se plan.